Pieter Pauw trek van die platteland na 'n plaas op Paternoster. Maats, Pieter Pauw wil graag hê jy moet saam met hom die avonture deel. Kyk tot heel aan die einde, dan gaan daar 'n groot verrassing wag vir jou, saam met Pieter Pauw en al die maats. Lekker luister. Pieter Pauw is altyd vol pret en plesier. Al die diere geniet sy mannewales. Selfs die panda probeer om sy lag te hou. Hy probeer altyd om sy pelle op te pas. Pieter Pauw ploeter voort na die perde en ponies. Julle moet pas op. Ek het gehoor dat daar partymal om presies 5 uur 'n paar planne beraam word om perde en pandas oor te plaas na Paternoster. Daar tussen die persblomme en plante gaan groot planne op die platteland gemaak word. Ai, Pieter Pauw, jy is dan altyd so positief. Ons sal graag 'n draai wil maak daar. Ons het gehoor daar is heerlike vrugteboorde op die plaas, sê Perd. Pieter Pauw vra dadelik: "Vertel my meer. Ek is ook lus vir 'n oorplasing," giggel hy. Daar is heerlike pruime, piesangs, perskes, pere, papajas en pineappels, antwoord Pony. Ek dink ons moet onmiddellik die padkaart kry en solank die pad Paternoster toe beplan. Dit klink na die perfekte plek, sê Pieter heel plesierig. Panda skud sy kop heel hartig saam. Die pelle is so passievol. Hulle kry 'n potlood en begin sommer by Parys die pad te soek. Nee. Julle is nou heeltemal die pad byster, lag Perd. Paternoster is op die pad wat presies langs die kus lê, dui Pony aan met die potlood. Hulle pak 3 pink tasse vol persente en peuselhappies en volg die pad soos afgemerk op die padkaart. Die pelle kom presies op tyd aan by Paternoster. Hulle praat onder mekaar en sien die pragtige plek. Kyk al die vrugtebome met piesangs, papajas, pere, perskes en pineappels, sê Pieter Pauw. Ons kan net die persente uit ons tasse haal. Dit is nie eers nodig vir peuselhappies nie, sê Perd. Ons gaan 'n permanente woonplek maak van hierdie plek. Hier is baie pret en plesier, antwoord Panda passievol. Pieter Pauw pronk met sy pragtige vere. Sy vriende, die perd, pony en panda, bewonder Pieter Pauw se pragtige vere. Is jy ook bly Pieter Pauw en al sy pelle het veilig in Paternoster aangekom? Selfs Panda sing saam met hulle hierdie prettige, snaakse liedjie. Pisang, pisang, popo, pisang, pisang, popo, pisang, pisang, popo. Dis 'n lekker liedjie, maats. Poue, perde, ponies en pandas is plesierig saam met al ons pelle. Dit is nou julle ook. Maats, dit was nou 'n plesier om saam met julle te kuier met hierdie pelle. Ek sien jou presies weer oor 'n paar minute in ons volgende video hier op die Pleasant Memories Education se opvoedkundige kindervideo YouTube kanaal. Hoop jy het 'n plesierige dag. Totsiens, maats!